Die uitstelling Shifting Conversations is saamgestel om juist hierdie idee van hoe kyk 'n mens na kuns, wat sit daar agter, as werk ideologies gelaai word, as werk nie meer in pas is met 'n sekere ideologie nie. Sit jy dit dan in die stoorkamers, haal jy dit af, bedek jy dit, maak jy dit toe? Wat ons gevoel het is om 'n nuwe gesprek of 'n voortdurende gesprek aan die gang te kry deur werk uit hierdie twee versamelings te gebruik. Goed, ons kyk hier na een van die voorwerpe wat Willem Boshoff gemaak het met die bruil bo aan. En dan as jy deur die gaas kyk, dan sien jy die voorwerp daar binne wat lyk asof dit 'n duin sou kon wees. Dit is my interpretasie daarvan. Ek gaan weliswaar vir die doel van hierdie insetsel gaan ek die deksel afhaal en dan kan 'n mens die duin dan binne-in beskou.